Hallo, ek is Stacy en hier is Abigail. En ek gaan nou vir haar speelgoed in die tuin wegsteek. En sy moet dit gaan soek. Is jy opgewonde? Ja! Ja! Vir jonger kinders wil jy verkieslik nie die hele teddy goed wegsteek nie. Jy gaan of twee oortjies of 'n pootjie laat uithang of uitsteek by die area waar jy dit weggesteek het, sodat die kind dit maklik kan kry. Is jy gereed om al die versteekte diertjies in die tuin te gaan soek? Jy moet mooi onthou, daar is 5 en jy moet hulle in daai houer kom sit as jy hulle kry. Ja! Go! Terwyl hierdie speletjie gespeel word, is dit belangrik om met jou kind te gesels oor hoeveel teddybere tans in die houer is en hoeveel jy nog moet kry voordat sy almal het.